verder kan op sy elwe staat maak om hom te help om kersfeesvreugde te versprei. Maar nie-regeringsorganisasies gebruik die beperkte hulpbronne tot hulle beskikking. 8 reuse potte curry word hier in Crawford gekook en hier in Belha nog meer. Dit gaan op Kersdag gebruik word om vir meer as 10.000 mense in gebiede soos Masipumelele, Strandfontein en Mitchellsplein kos te gee. Dit beteken die wereldse geluk en die wereldse vrede vir 'n kind om iets te eet. As Christene celebreit ons die geboorte van Christus, maar as jy honger is, dan verloor dit sy mening. So hierdie kos val nie net swaar in die mense maggie, maar dit val swaar op 'n mense hart ook. I chose to do it from my pocket and because our children are suffering here, there's nothing for them to do, there's no role models. It's a gang infested area. It's a drug infested area, so the old people and the children suffers mostly. Dit is eintlik 'n voorreg vir kindertjies, honger kindertjies, want daar is nou weer hoeveel magies wat gevul word, groot mense wat gevul word met die voeding wat nou hier uitgegee was. Gemeenskapswerker Claudine Coleridge beplan ook om met vaardigheidsontwikkelingsprogramme in haar eie woonbuurt Elsiesrivier te begin. Monique Motlak, Yenis, Kaapstad.